Away. Dit is part 2 van die Westen. King B, Beef, ne? Welkom bij Brik op de Rikast. De eerste keer dat je reeds was, welkom terug. Welcome back. Ne? Onze pad naar die 7.500 subscribers toe op YouTube. Please click subscribe here at the bottom if you like what I do. Ne? If you like what I do, please subscribe. I will appreciate it. Ne? Dank je dat mijn kanaal het groeit. En dank je voor de support. Right, ons gaan nou reply. Ach, we gaan react op die reply. Wat King B, als je nou nog gecheckt in. Ik had voor die, ik gereact op Westerse reply. King B zijn eerste dus. Right, so deze Westerse reply wat ik ga doen. Nou ga ik op King B zijn ene doen. Van Westen. Right, Wrongturn is die ene zijn naam. Op elke reaction gaat hij altijd, en in de description section gaat hij altijd die link krijgen van die track wat ik op react, of video wat ik op react. Het gaan altijd daar wees, ne? Dat is hoe ik werk. I go that way. So please check it out. You will find the react, dat link gaan ze krijgen in die description section. Je moet niet vergeten om te subscriben. Oké, ik zie Westerse dus voor die was 1 minute 59 als ik recht kan doen. 229 of 259, maar anyway, die is 559, so die is een lang ding. Ja. Oké, hij ene van Wester was hard, because hoor wat zei King B en zijn reply. Wrong turn, Wester dus. Oh, die ding is zeker gemute, wacht. We moeten gewoon die mute afhalen. Wrong turn, jullie weten wat zijn wrong turn familie. Ne? Alle rappers wat Omega's dragen, zo lijkt jullie voeten. De beat is die nou weer? De beat is die nou weer, is bij je bekend. Oh, waarin ik Eminem, denk Eminem en Jay-Z. Ja, hoe lijkt hij bij jong? Dat is nou Wester. Going on. Yeah. Shit voor shit. Simmers dat je beste, hij kan mij niet killen. Die jong ligt ze rond en in zijn hele familie. Zal wisten kan maar op ook hier bij Trum gaan al diep in. Als Wester zijn naam zal Wester. Oh, ja, nou kan ik het even vergeten. Ik heb een bad nek, ik onthoud jouw rechternaam, onthoud ik altijd. Misschien als ik jouw steedsnaam ken. Maar zodra ik jouw rechternaam ken, replace in mijn mind, replace jouw rechternaam, jouw steedsnaam. Simmers dat je beste, hij kan mij niet killen. Die jong ligt ze rond en in zijn hele familie. Zal wisten kan maar op ook hier bij Trum gaan al diep in. Ken die ware liefde, niet wanneer blij in de zieken voor. En die trip en zij aan bij elkaar mee. Ik ken die ware liefde niet, want die bij elkaar met een ziek. Wat hij basically zei is, hij werd King B is getrouwd, so hij heeft liefde gevonden, maar die man ken die liefde niet. Ja, hij bij met een ziek kind. Op ook hier bij Trum. Die jong ligt ze rond en in zijn hele familie. Zal wisten kan maar op ook hier bij Trum gaan al diep in. Jullie moeten goed eens mix en master, man. Die zeggen mix en master niet. Ken die ware liefde niet wanneer blij in de zieken verkoop patten zijn we mensen wat wil allemaal motivate. Hij voelt dat hij komt neer en in het begin zo zal hij. Oh, zo Wester gooi uit. Dus mensen wat wil allemaal motivate. Hij voelt dat hij komt neer en in het begin zo zal hij. Hoe het zij die beste bij de telefoon wie het zij. Ik ga jou gewoon. Oké, nou ik was gewoon disturbed, man. Oké, gaan we van die wat hij zei van hij zal wisten wat buttons verkoop, right? Wat uitgooi. Vat hem hier van af. Nou, vat hem hier van af. Chicken verkoop buttons zijn dus mensen wat wil allemaal motivate. Hij voelt dat hij komt neer en in het begin zo zal hij. Hoe het zij die beste bij de telefoon wie het zij. Ik ga jou gewoon naam kocht, je haal gewoon niet de papieren uit. Ik denk dat je het hou maar feest in me wat plaboet. Als hij fout met zal wisten, hoe komt wel zijn naam zoek. Niet die feit dat Wester zijn naam zal wisten, is het stikt nu in mijn kop, man. Ja. En ik ken King B zijn rechternaam ook. Feest in me wat plaboet. Als hij fout met zal wisten, hoe komt wel zijn naam zoek. Ik kan jouw dag maken, toen zij niet aanzoek. Zij kan aan die lijn staan terwijl hulle jouw naam roep. Oké, zo is vang je lijn. Als vang hij, ik scheme vang ik. Because hij zei Wester. Wel naam maken, right? Als je in de lijn staat bij Homeface, of het zoekt je naam, een nieuwe naam, niet maar ID. Krijg je maar op
Alright. Zo, je staat in de lijn om aanzoek te doen. Tot je naam geroepen wordt. Ons vang hij, is extra nice. Ons vang hij. Dag maak, doen zij net aanzoek. Zij kan in die lijn staan terwijl hulle jou naam roep. Ik denk het verkeerde rol gehad en rip je vlag uit mijn smoke. Ze moet niet kunnen, zij kan stripes gaan haal. Met mijn Q-brik, ik had die solis. Ik praat in de lijn van pool, ik had allemaal uit. In mijn basement zie ik allemaal fake shit. Oké, maar we samen op Kaden. Dan Kaden naar dat ding gaan een paar jaar geleden. Nee, rip je vlag. Nee. Kijk dan van rip competitie move dan. Maar back in the day en in Westen was samen op. Een Westen en ja, King B. Zij lijkt zo member van die Turtles, oud Donatello. Uiteindelijk ze al. Donatello was iemand die PS van die Ninja Turtles. Zij lijkt zo member van die Turtles, oud Donatello. Uiteindelijk ze alcohol abuse in zijn Sepp Castello. Ja, zo. We moeten gaan heel veel maans mee bro man. Dat is of, oké. Dat is nothing of. Limit pad. Utani lijkt soos alcohol abuse. Hij lijkt soos alcohol abuse, ne? In zijn Sepp Castello. Castello is met een goed cheap wijn. Member van die Turtles, oud Donatello. Utani lijkt ze alcohol abuse in zijn Sepp Castello. Je gefriet lijkt zo droog zoals zij. Haren van Ello. Moest ze... As hy nou Yellow Jay, mijn broer, waar kom Yellow Jay in? Yellow Jay is al die pad van die woester. Yellow Jay grote hare. Ik lijk met Yellow Jay tegen zijn grote hare. Jay lijkt gefrikt, er is zo droog zoals Yellow Jay zijn haren. Ja, zo. Abuse in zijn Sepp Castello. Je gefriet lijkt zo droog zoals zij. Haren van Ello. Moest ze big McKee of 5K ziele bello. Een 5K in een bel. 5K zie. Ik zo droog zoals zij, haren van Ello. Moest ze big McKee of 5K ziele bello. Dus me nog, hier is nog ammo. Shit me van vanaf als wisten op mijn level. Waar dit zij van heb gedaan, waar dit zij geachieved. Ze wil uit omdat die mannen wat believe. Hij huid op YTTG, doe KNB. Ik zal... Oh, ja, kom het nou in. Ik weet van YTTG. But I still think, wees je, respectful Lunaya was een quiet movie because YTTG plan niemand die bro. But okay, jullie rappers is maar weird man. Ze wil uit omdat die mannen wat believe. Hij huid op YTTG, doe KNB. Ik zal mijn broers die vind, want jou niet het emotie gebind. Respect voor die, als een broer opstaan van zijn broers. Die kan ik respect voor die. Nou is dat beef nou. En YTTG is een peaceful man, hij man plan niemand die bro. Net kapitaal wat voor hem geplaat, but YTTG plan nie mensen. Ja, hij is een good, humble, good spirit. Hij man is per my eigen, is per my geroep. But okay, nou steeds hij uit op Duke, op YTTG en op hom. Okay. YTTG, Duke en B, ik zal mijn broers die vind, want jou niet het emotie gebind. Ja, mijn broer, van mijn broers die vind, maar jouw broers. Ik die vind mijn broers, maar jouw broers heeft je emotie ingegaan. YTTG, doe KNB. Ik zal mijn broers die vind, want jou niet het emotie gebind. Ja, maar B het pretend, ik het alipad, gewit bro. Krijg je feiten achter mekaar voor het zijn big slow. You cannot kill me, you must be kidding me dog. Ik is gemaakt voor die, nobody button is op. Yo, put it the cop. Nice. Dat is nice. Ik is gemaakt voor die, nobody button is op. Yo, put it the cop. Nou, hoe kan ik nobody button is op. Put it the cop. Nou, hoe kan ik hier die weet ik is ziek in mijn kop. nobody button is op. Put it the cop. Nou, hoe kan ik hier die plein niet? Ik dacht ze gaan met kostel, man. Kom niet uit je dop skulpad. Voor kop. Oh, die vorige video, die artwork daar was, actually, een turtle, ja. Een sea turtle, nee, een schildpad, een turtle. Oké, schildpad is die turtle is die waterschildpad of zeeschildpad. Oké, is vang. Hier die plein niet, ik dacht ze gaan met kostel, man. Kom niet uit je dop skulpad. Voor kop, lijkt zo Chicago, bouwt af. Ze moeten down payment zit op. Is het nou Chicago? Die plek Chicago. Voor een perel in. kop, lijkt zo Chicago, bouwt af. Ze moeten down payment zit op bij kop. En die rest op skuldkat. Haren is zo hard, die baben moet niet klippen in een buitelkap.
Hij is hard, joh. Ben hier is op skuldkat, hare is zo hard, die babel moet nie klip om in 'n buitelkap, jare. Die smosa het koppe geklong, wannabe gangs die elke sappie op sy lyf is gebom. Jou fucking rover skiet, so kan sy 10 da Vinci wil kom. Ek het die aardgemaasde toeroek, sy en maak 'n bong. Ek is die dom soet sy, nie get 'n paar qualifications. Ek wen in die stilte, sy moet beef to be famous. Cloud seek, hy's weak, hoe gemaak nou, ek spit die Escobar, sodra sy my lyne vang, slaat het klaar, pa blauw. Ek in krip, my sinne noem my die Vang Escobar. de Escobar, sodra sy my lyne vang, slaat het klaar, pa blauw. Ek in krip, my sinne noem my die Da Vinci Code. Ek overload, ek sou vir jou 2 minutes, 31 seconds is spasio blauw. Wat praat jy jou? Because hy song 2 minutes van, hy song wat hy gedrop het, wat Wester gedrop het, was dit 2 minutes 29 seconds, denk ek. Strik om uit soos cardio, die dag het sy die my gaat blauw. Strik om uit soos cardio, is vang. 1 seconds is spasio blauw. Wat praat jy jou? Ek strik om uit soos cardio, die dag het sy die my gaat blauw. Gaan ek jou 'n cocktail party host. Sy word gediddy, op en af soos dap op, sy salivie kassotti. Cloud sy se gimba, ek hoor het val nou net. Yo Fabi, die jongse net with is 'n halve trek, sy's mos 'n Fabrice het gesê, ek heb het al, ja. Sy net with is 'n halve pil. Nou sê hy, Fabi, die jong. Waarom? Ja. Kip se net with is 'n halve pil en die mensen, hè? Ek hoor het val nou net. Yo Oké, jy stroont van, uit soos sy hol was gereek, het val net uit. Fabi, die jongse net with is 'n halve trek, sy's mos 'n Ek hoor het val nou net. Yo Fabi, die jongse net with is 'n halve trek, sy's mos 'n rapper night in jou blerry doel van smuts. I know what we are gonna do today for Westerbuds. Ek het regte verbs, ek sal jou sê as ek finish is. En nog 'n ding, ek kan nie op 'n level van Biggie is. Ek is notorious, B.I.T. met so 'n groot voorkop en sy nie toepakkie. Ek vat dit heel easy, the way ek die jou hallo, ek het 'n 4 lyne. Ek ben nie kids, sy was goed, sy kan spit. Oké, daar is Kip se lyn dat ek al gehoor het al. Nou, was goed in pennetjie. The way ek die jou hallo, ek het 'n 4 lyne. Ek ben nie kids, sy was goed, sy kan spin op die band. Oh, maar sy was goed ook. You were good. As vang jy double entendre, ek gebruik dit as 'n double entendre, nie die siade, hoe Kip het gebruik jy gebruik dit hier in 'n double entendre. Die jou hallo, ek het 'n 4 lyne. Hy was goed lyne. Ek ben nie kids, Pennetjies. sy was goed, sy kan Was goed washing, maar you were good once. spin op die band, sy wil die waver, elke trek was 'n invite. Ek wou net jou deel kry, dis my om gesien te raak. Ek sien hip op Emo Adams, ek het fucker remorse. You can be the winner. Nou, Emo se show. Oké, is vang. Interact, ek sien hip op Emo Adams, ek het fucker remorse. You can be the winner. Wou my dreig met 'n baby gun. Wat gaat eers dan PV aan? Alles wat sy nou doen, alle wie dat Biggie kan. Wat sy nie gesy nie, wat ek sien sy sy nie. Sy kan my nie toemaak, ek sien Hakim, Kenny en Kylie. Daryl of wat ek sien sy sy nie. Sy kan my nie toemaak, ek sien Hakim, Kenny en Kylie. Daryl of Nally. Ek wil die dag gaan nie, was die Spartans aan die kwyn nie. En ek hoop het sy fire shows in die ei nie wacht. Hy doen klaar, sy keep lay moes in die kaap. Hy vat gat en hy wil die sy equipment by jou. Wow. Jackie. Alles fire shot. Though. Back in the day. Wester. 2 man promo. Keith Savage. Wester. 2 man promo. Keith Savage. Jackie, hulle was wat was hulle name gewees? Hulle is Fire Shot Records van die Perel. Oké, die weet ek. Kijk nou, hy bring die ook in. Sy kan my nie toemaak, ek sien Hakim, Kenny en Kylie. Daryl of Nally. Ek sê Kim ken Kylie, oké. Sy kan op raas, ek ken nie van hulle, nee, sy kan Perel man. Ek wil die dag gaan nie, was die Spartans aan die kwyn nie. En ek hoop het sy Fire Shots in die ei nie wacht. Fire Shots in die ei, Fire Shot Records. Hy doen klaar, sy keep lay moes in die kaap. Hy vat gat en hy wil die sy equipment by jou achterlaat. Die man sê, Jackie, weet hy kan nie jou trust met sy equipment, die toe vat het, want hy bly in die Kaap nou, so hy het sommer saam gebring Kaap toe. Die recording equipment. Klaar, Jackie, bly moes in die Kaap, hy vat gat en hy wil die sy equipment by jou achterlaat. Hoe weet ek hy die so, vraag wat die eye ek sien, toe was die jou lies, Wester. Ek realize, hy is fucking fake. Dit was 'n mistake om weer te kom verby. Probably het hy gedink ek gaan nie selfe bly, but ek is anders. Ek sit dope vir die rappers, noem my Mr. Johannes. Lucas Rief. Oh, Johannes die doper, ons vang. No.
Hy is fucking fake. Dit was 'n mistake om weer te kom verby. Probably het hy gedink ek gaan nie dieselfde bly, but ek is anders. Ek sit dope vir die rappers, noem my Mr. Johannes. Ek is 'n doper vir die rappers. Johannes die doper, want sy wen King B se van is Johannes. Dink ek gaan nie dieselfde bly, but ek is anders. Ek sit dope vir die rappers, noem my Mr. Johannes. Lukas 3:16, ek flow soos lewende water. Weste is hy is worthy om te vat in my sandale. 2 Korintiërs. Yes, like moet nie die Bybel inbring, King B man. Flow soos lewende. Wag, Lukas wat? Wag. Is het stroom van lewende water wat Jesus van praat? Lukas. Wat sê die man nie? De water, weste is hy is worthy om te vat. Hy gedink ek gaan nie dieselfde bly, but ek is anders. Ek sit dope vir die rappers, noem my Mr. Johannes. Lukas 3:16, ek flow soos. Lukas 3:16. Ons kyk gou wat sê Lukas 3:16. Right toe. Maar as die woord nou hierso. Julle rappers dis mos die Bybel. Nou, ek reg. Ja, ek gaan nie maar my week dis weer, hè? Hulle my koop dis weer. Waar my Bybel verses aan man? Wag, ons doen ons maar op die internet man. Ons kan daarom dit doen. Luke 3:16. Kyk wat sê dit. Luke 3:16. Wat sê dit hierso? John answered them all. John answered them all, I baptize you with water, but one who is more powerful than I will come. The steps of the sandal I'm not worthy to untie. Yay! Die gaan diep hier, jong. Oh, King B, wat gaan met jou aan, bro? Is het rond dan niet zo? Zo'n stukje terug. Johannes, Lukas 3:16, ik flow soos levende water. Weste is hy is worthy om te vat in my sandale. Nou, die sê, of Johannes sê, die wat nou gaan kom, wat julle gaan doop, ek as hy is worthy, want sy sê ons te vat, en nou sê die man, hy, wist as hy, ja, wist as hy worthy, want sy sê, Korintiërs 4:17, water, weste as hy is worthy om te vat in my sandale. 2 Korintiërs 4:17, 2 Korintiërs 4:17, jee, wat gaan we die man aan? 2 Korintiërs, no? 4 vers wat? Water, weste as hy is worthy om te vat in my sandale. 2 Korintiërs 4:17, 2 Corinthians 4:17. 2 Corinthians. For our light and momentary troubles. For our light and momentary troubles are achieving for us an eternal glory that outweighs them all. For our light and momentary troubles, no, are achieving for us an eternal glory that outweighs. Right, so die moeilijkheden waar ik nou deur gaan op het einde van die dag van my eternal glory not achieve, ne? Wat alles outweigh. Okay, ons vang King B. Hoor sal die son weer skyn over sing amazing grace. Na die een maak ek die gat toe ek sal jou min dis 'n foto funeral as jy wil is op datum. To funeral as jy wil is op datum of ek jy gou jou ego vir. Wat sê funeral camp is naam Willie something mos, ne? Ek sal jou min dis 'n foto funeral as jy wil is op datum of ek jy gou jou ego vir as ek sê rap net 'n klomp stof. Die life van 'n rapper is hulle rap net 'n klomp bog. My tannie is hier nie, but jou nou like feel it. Ek sal weer reply van die internet wil bewe. Jy neem ek jou subs, hy gaan nou weer relevant raak. Die my gaan almal nou weer van Weste praat. Boeta sê dankie publicity stunts is wat hulle pool om bekend te wees. Niks originality, niks self-made entities. Hulle prey op ander se energy. Sy wil op 'n level wie so gaan sy, wat sy sê ek te vie en sy is die ek nie. Nooit sal sy visie uit die visie nie en nie 'n missie nie. Kry jou konstitusie reg as jy met my wil beef. Ek het nou 'n business om te run, ek kan nie fywe nie. Niemand ken jou label, what kind is hy nie able. Hoekom sign sy nie 'n deal met die duivel? Sy Kind able en die duivel. Ons vang. Niemand ken jou label, what kind is hy nie able. Hoekom sign sy nie 'n deal met die duivel? Sy so desperate om te blou, maak daai jou job, want sy het niks geduld nie. Kom op de bal. Ons vang, no. Ons vang. Job se geduld, ons vang hy, no.
so desperate om te blou, maak dat jou sop. Want sy het niks geduld die, kom op de bal, debat sy het niks gebal die, dis my tyd. Op de bal, dat is een cartoon. Want sy het niks geduld die, kom op de bal, debat sy het niks gebal die, dis my tyd om te finish wat sy begin het. Dis nou 5 minutes 14 seconds en ek's nou nog in het. 16 op 16, 17 phases, 18 tot 19, 20 ek's eens in, 21 my key, 22 is B, 23 ek kill, 24 ek sien. Dit is te easy bro. Dinge was jy altyd systeem nie bro. Practice makes perfect. Ja, julle rappers, daar is nou King B sy reply op Wisse sy eerste ene, ne? Sy reply, vir sy reply. Ja, die manne gaan lelik hier, bro. Soos ek sê, I don't care who wins, ons is hier vir die reaction, ne? In die comment section, in die description section, gaan sy die link vir die ene kry. Right, who wins, you decide. Daar is het vir dit Brick op die Keizer plek met die reaction op Wrong Turn van King B. Weste dus, stay black.